Ek is al lank weer lus om 'n gammon of ten minste gammon steaks te braai. So het ek besluit, ek gaan hulle bietjie in 'n rum en coke mengsel sit en eers 'n bietjie kook, laat die geure kan intrek. So hier gaan ons, rum, sommer so 'n halwe van daai blikbekerkoppies. Vuurtjie brand in die agtergrond, dit begin om bietjie naweek vakansietyd te word en hierdie rum moet so intrek in daardie vleis in. En dan kom die coke by. Ek het so 2 koppies coke wat ek gaan bygooi om ook 'n bietjie die vloeistof te vul. Jy kan nie net in rum kook nie. Maar dit het mos nou 'n lekker geur en soeterigheid wat hy vir hierdie vark gaan gee. En terwyl die vuurtjie brand, sit ek hierdie pot so langsaan op die kole. Hy moet maar deurkook. Nou moet hierdie lot kole toe. Eerstens op 'n rooster. Ek sit maar 'n stainless steel bak onder om net al die sous op te vang. En dan heerlike bliksem spice, die Fire Wave is een van hulle nuwe spices. Probeer dit en koop dit. Daar is die link. As jy meer as R600 spandeer, dan kry jy 5% afslag met my kode van Anton 5. En dan ook my gunsteling spice van hulle, Peach My Nou. Dis 'n bietjie van 'n pizzerige enetjie. Weer eens Anton 5. En dan sit ek die span staandrip styl daarso by die vuur. Na 'n rukkie gaan hierdie vleis nou regtig kole toe. Lê mooi daarso langs mekaar. En dan gebruik ek van hierdie rum en coke en so aan aftreksel of kom ons noem dit 'n redusering om nou mooi te klink. En ek gooi dit oor hierdie vleis. Laat dit daai sappe intrek. Dan haal ek dit af en ek vat van my eie chili jam, koskarmenaatjies wat jy ook op my website kan bestel. En ek strooi of ek smeer dit so. Ek vat sommer 'n groot lepel, 'n paplepel of 'n eetlepel sê hulle seker, ek eet my pap daarmee. En dan smeer ek dit nou oor hierdie. Ek het al twee kante het ek dit so gedoen. En dan lekker op die kole, hulle lê nou in intrek. Die afkomslag is nou mooi op 'n broodbord. Hierdie goed is gaar, dit hoef ek nie te bekommer oor nie. En nou is dit tyd vir die snysels daarvan. Ek het 'n lekker vet skerp mes daarvoor gebruik, maar hierdie vleis was regtig sag geweest. Onthou, hy het nou al bietjie gekook ook. En daar lê hulle mooi, sommer ingelid vir die opskepslag. 'n Lekker stuk gammon en daarmee saam het ek krummelpap gemaak en lekker tomatiesous. Dogter het tomatiesous, lekker dik tomatiesous. Dit was lekker.